Dit is so wonderlik om met jou te gesels en veral oor Psalm 121 na aanleiding van die seën van kinders by konsepsie en by geboorte is hierdie 'n verskriklike belangrike psalm, maar dit is vir ons almal 'n baie belangrike psalm. En in hierdie gedeelte gaan ek net inleidend praat oor Psalm 121. 'n pelgrimslied. Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedags sal die son jou nie steek nie, en snags sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevare. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Ons as kinders van die Here, wedergebore kinders van die Here, leef tussen twee pole. Die eerste pool is Genesis 1, waar die skepping plaasgevind het, en waar God die mens geskep het, en toe roep hy die mens, in Genesis 26 en 27, en hy sê, mens, julle is my beeld, en my gelykenis, hier op aarde. Ek stel julle op aarde aan, hierdie klein deeltjie van God se groot koninkryk, kom sit hy die mens, en hy gee die mens autoriteit, en hy sê heers, Psalm 8 sê met eer en heerlikheid, en die ander pool is Openbaring, natuurlik die einde van die verhaal, waar ons bruidegom ontmoet, en veral hoofstuk 22 vers 14, geseënd is die wat hulle klere was, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en deur die poorte in die stad kan ingaan, in die nuwe Jerusalem kan ingaan. Nou tussen hierdie twee pole, iewers tussen hierdie pole, lewe ons, en iewers tussen hierdie pole is Psalm 121. Dit is, as dit nie is vir die Here as beskermer, die Shomer, en sy beskermer, die Shamar, sal ons nooit Openbaring haal nie. Jesus is heeltyd by ons deur sy Gees om ons te beskerm, om ons te dra, om ons te lei deur sy Gees, om uiteindelik die eindstreep te behaal, soos wat Paulus in Filippense gesê het. Weet jy, in Joodse huise word hierdie Psalm geraam en in kinders se kamers geplaas, en dit word selfs in kraamsale geplaas. Ek onthou, as ons weggegaan het, toe ek in standaard 8 was, het ek oor see gegaan saam met die Transvaalse jeugkoor, en ek onthou hoe ons as gesin, en daar was van my vriende en vriendinne ook by, het om die kombuistafel gesit, en my pa het hierdie Psalm gelees, as 'n seën oor my lewe, omdat ek op pad was, om ver te reis, en hy het nie geweet, wat van my gaan word nie, maar hy het geweet, God is my Shomer, en God gaan my Shamar, hy gaan my beskerm, en daai prentjie is in my gedagtes ingegrafeer, hoe my pa hierdie Psalm gelees het, en gebid het, en elke keer as een van ons kinders, of hulle selfs op pad gegaan het, dat my pa hierdie Psalm gelees. Hierdie Psalm is nie 'n skrifgedeelte om nou 'n teologie te gaan vorm van hoe God ons moet beskerm en hy ons gaan beskerm nie. Wat wel waar is wat ek ontdek het, is dat hierdie Psalm 'n vraag is met 'n geloofsverklaring, en dan, soos in die volgende video gaan ek dit behandel, is dit 'n seën
wat uitgespreek word. Daarom word dit in kinders se kamers geraam en daar geplaas, want dit is heeltyd die ouers of familie wat hierdie seën oor die kinders uitspreek. En wanneer ek in 'n ouerlike rol is, 'n onderwyser, of ek is in 'n leiersposisie, 'n bestuursposisie, is ek in 'n ouerlike posisie, kan ek oor hulle wat onder my is, hierdie seën uitspreek. Die eerste 2 verse is die vraag en die antwoord, en vers 3 tot 8 is die seënbede en 'n persoonlike geloofsverklaring. Jy sien wat hier plaasgevind het, wat dit is veral gesing. Onthou, die groot deel van die Ou Testament is gesing. Ons kan nie sien in die vertalings hoe hierdie liedere geskryf is nie, maar as jy die Hebreëus gaan lees, dan sien jy hoe dit 'n liedere was. En daar was veral 3 feeste, en dan het oral oor Israel, en selfs vanuit die Jode wat in die verspreiding was, het na Jerusalem gereis. En as jy dink, as jy daar van die see van Galilea af sou gestap het, en jy daai verskriklike berge gesien het in valleie, en dan het hulle gesê, maar ons kyk in hierdie valleie en hierdie berge vas, waar gaan ons hulp vandaan kom? En dan sou iemand geantwoord het, ons hulp kom van die Here, wat hemel en aarde geskape het. En dan gaan hulle oor in vers 3 tot 8, en dan sing hulle hierdie seën oor mekaar. Hulle oë was op die feeste, maar hulle het ook geweet, dat agter hierdie berge en in hierdie valleie, skuil daar gevare, skuil daar soos by die barmhartige Samaritaan rowers, en net God kan hulle beskerm, en dan spreek hulle hierdie seën oor mekaar uit, dat God hulle gaan seën. Die vraag word gevra deur iemand wat die berge sien, en nie die volle prentjie het nie, en in hierdie berge vaslei, soos ek gesê het, en in hierdie valleie vaskyk, en dan word hierdie antwoord gegee. Jy sien, dit is soos Dawid in Psalm 25 vers 1, soos wat hier staan, tot U Here rig ek my God, op U vertrou ek. Laat my vertroue tog nie te vergeefs wees nie. Laat my vyande nie juig oor wat met my gebeur nie. Dit is 'n geloofsverklaring wat uitgespreek word in vers 2. My hulp kom van die Here, en die woord wat hier gebruik word is Jahwe. En jy sal weet, wanneer ek Jahwe gebruik, dan dink ek aan die verbondsgod. Jahwe is die verbondsgod, maar wie is hierdie Jahwe? Hy is die God wat hemel en aarde geskaap het. Hy is ook Elohim. Hy is die verbondsgod, maar hy is ook die skeppergod wat hemel en aarde gemaak het. En dan sê hy, mag die Here julle seën, hy wat hemel en aarde gemaak het. My hulp kom van Jahwe, is die verbondsgod. Ek is julle God. Ek sal vir julle sorg. Ek sal vir julle nageslag gee. Ek sal vir julle nageslag sorg. Ek sal vir julle grondgebied gee. En ek sal selfs dat julle hierdie grondgebied na julle nageslagte oorgaan. In die nuwe verbond kom die Here Jesus en hy sterf aan die kruis van Golgotha en hy lei die nuwe verbond uit. In Paasfees vier ons dit. Met Pinkster vier ons die voltooiing van hierdie nuwe verbond wat in Jesus Christus en dan deur sy gees verseël word. Hy sê, in die nuwe verbond gaan ek hierdie wette op julle harte skryf en nie meer op kliptafels nie. En ek gaan in julle wees. Hierdie verbondsgod gaan nie net buite ons wees nie, hy gaan by ons wees. Hy in ons. En daarom sê Jeremia 31 vers 31, daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. So dis nie net 'n Ou Testamentiese ding nie. Jesus het die volle betekenis kom gee. En die Heilige Gees het dit kom verseël. Hy is in ons, sy wette is in ons. Hoe meer ons ook met die skrif omgang het, hoe meer kom lê dit in ons. En jy weet, wanneer jy praat, het jy dit reeds in jou binneste verwerk. Jy praat uit jou hart uiteindelik. En daarom as ons skrif praat, glo wat God in sy woord sê, dan praat ons skrif, dan praat ons dit wat God
in ons harte kom plaas het. Kom ek lees vir jou nog beloftes. Jesaja 43 vers 1. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Is dit nie fantasties nie? Dis nie net vir Israel en Jakob nie. Ek kan my eie naam daarin sit. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Johan. Wat jou gevorm het, Johan. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. En Jesaja 49 vers 16 sê, ek het jou naam in my handpalms gegraveer. Ek het jou naam in my handpalms gegraveer. Dit was deel van die verbond, dat die handpalm gesny was, dat selfs die bloed teen mekaar gedruk is, maar dat daar selfs sout in gesmeer is, sodat dit 'n letsel is, en wanneer hulle die hand opgehou het met die letsel, dan het die vyand geweet, ek is in verbond met daai persoon. Hulle gaan opdaag om my te beskerm. In hierdie geval is dit God wat gaan opdaag om my te beskerm. Hy het my naam, Johan, in jou naam, sit jou naam daar, in sy handpalm gegraveer. Ek sien jou mure altyd voor my. Jerusalem, praat hy hier. Dawid het ook 'n lied geskryf in 1 Kronieke 16 vers 34, Psalm 106. In Hebreëus is dit, Hodu le Yahweh kitov, ki leolam gasdu. Wanneer dit gesing word, sê hulle, Hodu ladonai, Adonai kitov, ki leolam gasdu, omdat hulle nie die woord Yahweh uitelik wil gebruik nie. Maar ons kan dit gebruik. En dit klink so, Hodu ladonai kitov, ki leolam gasdu. Hodu ladonai kitov, ki leolam gasdu. Hodu, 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 hodu ladonai kitov. Hodu ladonai kitov, ki leolam gasdu. Wat Dawid eintlik hier gesê het, loof die Here want hy is goed, aan sy verbondsliefde, sy ewige trou, is daar geen einde nie. Loof die Here want hy is goed, aan sy verbondsliefde en sy verbondstrou is vir ewig. En dit is die inleiding hiervan. En mag die Here jou seën en jou beskerm, en tot ons weer gesels, mooi bly.